Ek groet vir jou in die naam van Jesus Christus in hierdie pragtige dag wat ons uit die hand van ons Here ontvang. Hartlik welkom, liewe vriende, by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. Ek is Dominee Adriaan Swart en het is my heerlik om vanmôre saam met jou stil te word rondom die Here se woord. Ons gaan saam lees vanmôre Jesaja 43 vers 1 tot 5. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. As jy deur water moet gaan, is ek by jou. Deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie. Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egipte as losprys vir jou, Kus en Seba in jou plek. Omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en ek jou liefhet, gee ek mense in jou plek en volke in ruil vir jou lewe. Moenie bang wees nie, ek is met jou. In hierdie pragtige hoofstuk van vanmôre kom die Here en praat met sy volk Israel, wat in baie moeilike omstandighede was, in ballingskap. Hy kom bring nuwe hoop met die belofte dat God hulle nie vergeet het nie. Die Here God het sy volk en sy kinders geskep en gevorm. Hulle behoort aan hom. Daarom word hulle aangemoedig om nie bang te wees nie. Want God het hulle nie net gemaak nie, hy het hulle ook verlos. Hy het hulle by die naam geroep, hulle behoort aan hom. En daarom behoort niks in hierdie wêreld sy kinders enigsins bang te maak of vreesagtig agter te laat nie. Die Here God kom en sê in vers 2: As ons deur water gaan en deur die riviere, sal dit ons nie wegspoel nie. As jy deur die vuur gaan, sal dit jou nie skroei en die vlamme sal jou nie brand nie. God is die een wat deur die grootste krisisse in ons lewe by ons is. Hy sal ons beskerm. Hy sal ons dra. Hy sal ons krag gee. En hoekom doen hy dit? Want in vers 4 sê die Here, omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en ek jou liefhet. Broeder en suster, dit gee vir ons soveel hoop vir die lewe waarin ons tans is. Ons as mense word so maklik bang vir die wêreld en alles wat in die wêreld gebeur. Maar wie is regtig in beheer? Dit is God natuurlik. En hy kom vandag en sê vir ons, moenie bang wees nie, ek is met jou. Kom ek en jy sit vandag ons hand in God se hand, dat hy ons lei. Kom ons plaas al ons vertroue en geloof in hom, die lewende God van hemel en aarde. En kom ons vra die Here om vir ons elke dag met sy seëninge te oorspoel en om hierdie wonderlike beloftes van Jesaja 43 'n werklikheid in ons lewe te maak. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre in aanbidding voor U kan buig, die lewende God van hemel en aarde. Dankie dat ons kan weet U is ons Vader. U is in beheer van ons lewe. U sê vir ons dat ons vir niks bang hoef te wees nie, want U is met ons. Dankie Here dat ons altyd op U kan reken. In hierdie nuwe dag wil ons ons lewe aan U kom toevertrou. Seën vir ons op ons lewenspad. Gee vir ons vaste geloof in die hart om ons oog op U gerig te kan hou. En dankie Here dat U vir ons dra en seën en bemoedig. Vergewe genadiglik al ons vermenigvuldige sonde en lei vandag vir ons in hierdie mooi dag. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n mooi dag.